Ok, ons Fairway hou. So die eerste ding wat ons maar weer na gaan kyk is basies die wind, want die wind gaan op drift en op afstand gaan dit invloed op ons hê, want ons gaan sien daai wind is basies so iets in ons in. Right. Daar so as die wind sien, so ek gaan op die 18 werk. So ek gaan op 18 vat en vir yardage gaan ek basies dan 50% daarvan vat. So en dit is maal 0.05 of jy deel dit deur 2 gee ook vir 50%, so dis 9. So ek moet 9 yards by my afstand tel. So ons het 201 plus die 1 vir die voet op, so is 201 plus ons 9 vir die wind. So ons gaan hier so area omtrent 210 slaan. Right, nou as ons hier na toe gaan en ons gaan kyk waar is 210, dan sien ons hier so my fairway. As ek het 4 yster teen 3 klik sou vat, gaan ek basies 212, so ek gaan hom so 99% omtrent ontslaan om daar te kom. Right, so nou weet ons is 'n 4 yster, wat ek 99% moet slaan met 3 kliks backspin. En nou gaan kyk ons vir die drift. Nou hierdie drift, die wind is in en hy is dwars. So ek gaan so sê maar 80% van 16 moet vat. Nou dit is basies 16 maal, en kyk as die wind reg van voor af of so iets nie, dan gaan ons 100% bytel. Maar omdat hy basies so in ons is, dink ek 80% is heel oké, maal 0.08. So dit gaan vir ons omtrent gee, ons gaan omtrent op 11 uiteind. Oké, nou 11 gedeel deur 3 van hier af gaan vir ons so 4 gee. So ons gaan omtrent 4 blokke met links mik. Onthou weer eens, ons gaan daai 4 yster vat, 99% met 3 kliks backspin. Right. So ons gaan eers hier 4 yster, 3 kliks backspin. So dit is 1, 2, 3. Right, en nou gaan kyk ons na die aim. Ek het gesê omtrent so 4 blokke. Jy kan sien hier so, hy gee vir jou niks blokke nie. So ons gaan in die reverse view en hier kry ons het nou, en ons is net nou ook, ons het so oor het ons 9 grid blokke, so daar is die helfte, daar is omtrent 4, en as ek hier op die regterkant kyk, is dit omtrent daar so, so dis omtrent wat ons het vir die wind. So ek as hierdie ouetjie moet ek so 99% omtrent slaan. Alright, nou lyk my as daar iets, so ons behoort tevrede te kan wees met jou. Ok, so gelukkig vir Frikkie.